En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Julle, iemand skryf hierdie gedagte. Elke dag is 'n vars nuwe begin wat jy kans kry om oor te begin. En elke dag, elke sonskyn, sonopkoms is 'n nuwe hoofstuk in jou lewe. Iets wat 'n ou bietjie aan kan dink, né? Ou besef dit nie altyd nie. Nou ja, hoe die son vanmôre vir jou opgekom? Positief? Negatief? Jy kry mos net twee tipe mense in die lewe. Die een wat kyk hoe dinge gebeur en die ander een wat dinge laat gebeur. Nou ek hoop jou hoofstuk begin vanmôre deurdat jy een van die mense is wat vanmôre kyk na die lewe en sê, hierdie vars nuwe dag, hierdie vars nuwe sonsopkoms wat die nuwe hoofstuk in my lewe merk, gaan vandag die dag wees wat ek dinge gaan maak gebeur. En ek hoop dat jy dit gaan maak gebeur. Here, baie, baie dankie. Ons wil nie staan en kyk hoe gaan die lewe by ons verby nie. Ons wil die dinge maak gebeur in die lewe. Help ons daarmee. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.